Opleiding is 'n belangrike fokus in die wyndruiwebedryf. Eunice Avinan van die SA tafeldruiwe-industrie in die Kaap vertel ons meer. SATI, die Suid-Afrikaanse tafeldruiwe-industrie, is 'n produsente-organisasie wat die belange van die tafeldruiwebedryf op verskillende fokusareas verteenwoordig. My spesifieke portefeulje as opleidingsbestuurder het te maak met verskillende aktiwiteite rondom opleiding vir die Suid-Afrikaanse tafeldruiwebedryf. Aan die een kant het ons formele opleidingsprogramme, soos wat aangebied word by die Stellenbosch Universiteit en ook by Elsenburg. En hier is die bedryf reeds sedert 1987 betrokke deurdat die bedryf die tafeldruif docentepos befonds. Tans in Suid-Afrika is daar net 2 instansies waar voltydse opleiding in wingerdkunde en spesifiek ook met 'n tafeldruif fokus aangebied word. Dit is by die Universiteit van Stellenbosch, die BEC Agriek program voorgraads en dan die BAgriek program van Stellenbosch Universiteit wat by Elsenburg aangebied word, as ook die hoër sertifikaat program van Elsenburg. Daar is ook beslis opleidingsgeleenthede vir mense wat reeds voltyds in die bedryf werk. Die modulaire kursus in tafeldruiwverbouing is spesifiek so 'n kursus wat die persone wat voltyds werk teiken. Hoe dit werk is, die kursus word by SATI gehuisves en ons is 'n hele span van aanbieders, persone van die LNR, navorsers, persone van Universiteit Stellenbosch en ook ander persone uit die private sektor. En die kursus word in modules op die aftye van die seisoen in die produksieareas aangebied. Die groot fokus van die kursus is om die hoekoms agter die verbouingspraktyke vir die kursusgangers te leer. En die doel daarvan is om nie net die kursusgangers se vaardigheid en kennis te verhoog en te verbeter nie, maar deurdat hierdie persone wat die kursus doen, hulle kennis en vaardighede wat hulle verbeter het, gaan deel daar waar hulle werk, dra dit by tot die totale vaardigheidsverbetering in die totale bedryf. En op hierdie manier is daar dan ook 'n baie belangrike skakeling tussen opleiding en kapasiteitsbou en transformasie. In die eerste instansie gaan opleiding daaroor om mense toe te rus om die wingerdstok te verstaan en die praktyke wat in die wingerd toegepas word, en die groot verstaan gaan oor hoekom doen ons 'n sekere verbouingspraktyks, en dit alles dra by om die kennis en vaardigheidsvlakke op verskillende vlakke vir die tafeldruiwebedryf te verbeter en uit te brei en ons so mededingend te hou in die wêreldmark waar ons moet kompeteer. Die tafeldruif DVD reeks is 'n hulpmiddel in opleiding, het sy formele opleiding programme of self leer in die plaas situasie of op ander situasies, en ons het huidig 2 reekse. Die een is die produksie reeks wat gaan oor praktyke soos snoei en trosvoorbereiding, alle belangrike wingerdpraktyke, en dan ook die naoesreeks wat nou weer te maak het met oes en die naoeshantering van die wingerd. En dit kan dan op soos ek reeds genoem het in 'n klassituasie gebruik word in 'n formele opleidingsprogram, maar ook in die bedryf om weer die mense wat die werk doen se kennis en se vaardigheid op te skerp. Daar is 'n baie belangrike skakel tussen opleiding en navorsing. Die perseel waar ons staan is 'n proefplaas van die Landbou Navorsingsraad en ons gebruik ook hierdie perseel as praktiese fasiliteit vir van ons tafeldruif praktika. Ons gaan vandag byvoorbeeld na verskillende tafeldruif kultivar eienskappe en verbouingspraktyke kyk, as ook belangrike nuwe navorsing wat gedoen word om nuwe kultivars te ontwikkel. Hier het ons 'n verdere voorbeeld van 'n belovende seleksie. Soos julle kan sien, groot korrelgrootte, goeie produksie en ook 'n baie klein pitres, en verder het dit ook 'n baie unieke muskaatagtige smaak. As deel van die opleiding gaan die navorsingsproses betrokke om 'n nuwe kultivar te ontwikkel ook aan die studente verduidelik word. My belangstelling in tafeldruiwe het begin in my 3de jaar, waar ons in ons eerste semester 'n wingerdkunde vak het, spesifiek gefokus op tafeldruiwe. En ek moet sê die praktiese uitstappies en dit het my belangstelling geprikkel vir
my verdere studies in tafeldruiwe. Ek is tans besig met my MSc projek in chemiese uitdun in die Hexervuur op Sanderend Seedless. Ons evalueer die uitdunningseffek en die effek op opvolgvrugbaarheid.